Kyk vir my, almal in die UK het vanoggend wakker geword met sneeu behalwe ons hier in Edinburgh. Kom spandeer my heel laaste afdag saam met my, want julle ouetjies, môre begin ek al weer te werk. It cannot be real. Like, it cannot be real. Ek het so 12 uur opgestaan na 'n sneeulose dag. Toe was ek gou-gou vinnig ons kamer se beddegoed laat dit fresh is vir die week. Sakkie het homself daar maar besig gehou met sy gamepie. Toe het ons so 'n bietjie later ook eventueel toe nou sneeu gekry, maar dit het nie dik gelê nie en dit is al klaar weer weg. Wellies aangetrek, toe hol ek gou-gou vinnig hier om Asda toe. Ek kort 'n nuwe naelfyl, want my naels het nie die festive oorleef nie. Toe gryp ek ook sommer 'n paar nuwe vatdoeke, 'n 2 liter melkie en toe kry ek vir my van hierdie chocolate mocha flavour granola saam met 'n bietjie yoghurt. As ook sakkies se rookgoed wat letterlik £40 gekos het vir daai drie goedjies. Like, are they having a laugh? Weet julle hoe baie klere kan ek by Shein koop vir £40? Maar I guess Sakkie het sy smokes nodig, because anders te gaan sy longe begin hande klap. Ek het eers so 3 uur se kant ontbyt geëet, bietjie yoghurt, granola en 'n bietjie melk. Hierdie granola is so lekker. As jy hou van granola, koop vir julle hierdie ouetjie. Dit was so lekker. Ek en Pipe het toe so 'n bietjie gesit en Netflix kyk vir die middag. Toe help ek gou vir Viandrey sy tas pak en sy goedjies bymekaar kry, want hy slaap vanaand by oupa oor en hulle gaan so 'n bietjie uit eet en môre so 'n bietjie gaan visvang. So al die visvanggoeders is ook saam na oupa toe. Heel wat later toe maak ek gou-gou aandete, maar dit was niks fancy nie, sommer net 'n vinnige slaaitjie vir myself, 'n bietjie blare, komkommer, tamatie, avo, chicken wat oorgebly het van gister, 'n bietjie sous. En Sakkie het sommer net vir hom 'n chicken mayo toastie gemaak. Toe spring ek gou-gou vinnig deur die bad met my lekker bubble bath wat ek by Merrill gekry het. Daai is die face wash wat ek gebruik en hierdie is van die skincare wat ek gebruik. Ek gebruik net La Roche-Posay. En Sakkie begin ook môre weer te werk, so nou moet ek weer lunches pak in die aande. Vir sy lunchie vir môre het ek vir hom ingepak twee hotdogs en twee flakes. En that is it, julle ouetjies. Ek gaan nou op hierdie bank sit saam met my kat en lê en vrot vir die res van die aand. Ek is nou off duty. En wish me luck asseblief, julle, want toe ons nou met verlof was, het ons so 'n bietjie ons dag en nag omgeruil. So ek sal seker maar nog so kiers reg op wakker sit môreoggend 3 uur en 7 uur moet ek weer opstaan. Nou okay julle, ek gaan nou myself jammer kry. Okay, bye.